Vader, in Jesus se naam, Here, hoe lekker is dit wat 'n voorreg om te weet, U leef onder die lofprysing van die mense. Dankie Here dat ons vandag kan bid dat my lewe 'n lewe van lofprysing sal wees. Laat nie net dit wat ons sê en dit wat ons sing nie, Here, maar my lewe sal wees tot eer van U naam. Dankie daarvoor in Jesus se naam. Ons almal sê saam. Amen. Amen. Julle kan gerus julle sitplekke neem. Goeiemôre, good morning. Sawubona, Tumela. Age, almal daai lekker nommers. As daar iemand in die Okavango Delta is, Wapenduka. Die spruite mag gaan. Geniet dit julle, ons gee julle roep vir nagmaal, hoor. Ons gaan vir julle roep vir nagmaal. Sal iemand onthou om hulle te gaan haal vir nagmaal asseblief? Dankie, laat ek nou nie daarby verby beweeg nie. Ons het Dinsdag by die klein groep in die oggend, toe's daar 'n dame wat nie gereeld bywoon nie, maar sy is deel van die groep en lekker. Toe sy inkom en ons sit almal daar by die tafel en dit gaan geil en almal toe sê sy, "Jesus, julle is al 'n vriendelike klomp mense." Toe sê ek, "Ag, dankie, dit is so oulik as jy dit raak sien." God leef onder die lofprysing van sy mense. En dit, vriendelikheid, jou lewe, dis lofprysing. Dis lofprysing. Die vir julle wat aanlyn is, goeiemôre. Jy gaan dit nou nie noodwendig sien vanmôre nie, maar ons het hier in die gat die stoele so bietjie gedraai. En ek lyk my almal kan die skerm sien, min of meer omtrent. Kan jy? Ja, okay, kwai, dankie vir daai terugvoer, ek waardeer dit. Dis waaroor dit gaan. Ons begin met 'n splinter nuwe reeks. Ons praat oor tekens en wonders. Die Engelse vertaling sê signs and wonders will follow the preaching of the word of God. Maar die woord sê ook, jou lewe tel meer as jou woorde. So, ek wil probeer om net jou kop te draai, jou denkpatrone te draai. As ek vir jou sê, "Wow, dis 'n wonderwerk." Laat ons nie wonderwerk sien in terme van goeders nie. Dit ook. Ons het al in Botswana gery, ons persoonlik. Dan wys die Toyota Hilux se tank wr. Dan sê ons, "Here, daar's nou so, ons moet maar gaan." Dan gaan ons. Vermeerder die Here die brandstof, ek weet nie hoe dit werk nie, maar ons kom daar. Ek wil nie oor daai goed te praat nie. Dis deel van die lewe, prys die Here as hy voorsien in jou lewe, op watter manier ook al. Ek wil praat oor jou lewe, wat getuig, en die woord van God uitdra, en die tekens en wonders wat volg op dit. OK, vanmôre begin ons met Daniël en die leeuwe. Daniël en die leeuwe, ek wil spesifiek wegkom van die leeukuil. Nou dit gaan nou daarop wees en ek het dit nou al 1 of 2 gedeel, julle mag nie sê nie. Maar hoe oud was Daniël toe hy in die leeukuil beland het? Dink aan die kinderbybel, hoe oud was hy? Ek weet nie. Ek kan nie sê. Wie weet? Dink, vat 'n raai. Hoeveel? 20, kwai, nog? Daniël was 82 jaar oud toe hy in die leeukuil beland het. Sommige net so, by the way, ons gaan nou daarby uitkom, hoor. Dit is interessant hoe ons so opreg, ons kinders so opreg leer. Verkeerd. OK. Ek het ook gedink, Daniël was eintlik kwai, want hy dan nou net hierdie groente te eet gehad, man. Hy is nou een van die mooi slim jong manne, en Daniël die, ja, 70 jaar nadat hy in ballingskap gegaan het, beland hy in die leeukuil vir sy getuienis. Maar kom ons praat gou-gou, baie 2 minute, oor Daniël se storie, net 'n opsomming van die boek Daniël. Ek weet, dit word verbind met Openbaring en al die profesieë en al die wat en die wat, maar ek wil praat oor Daniël se lewe. So kom ons fokus op Daniël se lewe. Daniël, waar's my papier? My papier is weg. Hier is hy, get hom. Daniël en sy vriende word weggevoer na 'n vreemde land toe
en hulle eindig op in die stad van Babel. Nou ons weet almal Babel se verwarring, dis 'n wêreldstad, daar gebeur geil goede, dit gaan soos dit lekker gaan, daar's nie 'n een stelsel nie, anything goes. So Babel is regtig 'n plek van verwarring, en op daai stadium is hulle tienerseuns, jong manne, hulle is min of meer 13 tot 17, so kom ons sê hulle is 15, okay. Die kommentare wat 'n ou lees sê, hulle was jong, sterk manne, hulle was mooi en oulik gewees en wat. Maar toe die koning nou daar, Nebukadnesar, hy het toe nou 'n storie gehad van, hy wil nou vir hom 'n koninkryk bou wat skrik vir niks, en hy soek mooi manne. En toe, vat hy vir Daniël en sy vriende, en hy sê, kom ek leer julle om Babels te leef. Want onthou nou, hulle is Israeliete. Nou wat se uitdagings het hulle? Onder andere, uitdaging van 'n taal. Hulle daar waar hulle vandaan kom, praat hulle Hebreëus, nou moet hulle Aramees praat. Nou dis relatief naby aan mekaar, die ouens wat weet sê, dit klink min of meer soos Hollands en Afrikaans, maar ek jou brief gee, as 'n Hollander begin rattel, verstaan jy nie 'n woord nie. En andersom ook. So dit was vir hulle vreemd, hulle moes 'n nuwe taal aanleer. Interessant, die boek Daniël is geskryf deur Daniël, deur ander mense, of 'n kombinasie van die twee, in Aramees en in Hebreëus. So Daniël het die taal baas geraak. Maar hulle moes 'n klein bietjie verander. Hulle identiteit, hulle name was Daniël, wat beteken God is my regter, sy pelle Hananja, wat sê God is genadig, Misael, wie is soos God, en Asaria, wat sê God het gehelp. So hulle het regte Hebreëse name opgedra aan die Here, hulle is in 'n connection. En wat doen die koning? Hy verander hulle name, en Daniël word Beltsassar. Beltsassar, Bel is die hoofgod Marduk, en sy naam sê skielik, Bel is my beskermer. Dis nogal 'n challenge. Sadrag, Mesach, Abednego, jou Shek, my Shek, ander ou se Shek, dis sy 3 pelle. Sadrag, ek staan onder die bevel van die maangod Shudar Aku. Julle dink net hieroor, jy kom 'n boerseentjie daaraan en hulle gee vir jou 'n naam wat jou verwyder van God se liefde, van God se, of wat veronderstel is om dit te doen, of dit kan doen. Mesach, wie is soos Aku? Dis dieselfde maangod. Abednego, diensknegt van Nergal, verkorte vorm van Nergal, 'n ander een van die talle Babyloniese gode. So hulle identiteit word aangevat, net daar, boem. Hulle moet 'n ander taal leer, hulle moet 'n ander name kry. Die uitdaging van hulle godsdiens, Nebukadnesar sien neer, die manne is oulik, en hy verander hulle dieet. Nou dis baie nice en dis baie oulik, blykbaar vandag nog werk dit, as jy nou net groente eet en so aan. Ek weet nie, dit werk nie vir my nie, want ek eet nie net groente nie. Maar, wat doen hy? Hy sê, ek verander julle dieet, julle gaan nou van die vleis eet wat uit die paleis uitkom. Hoekom kom die vleis uit die paleis uit? Want dit word geoffer aan al hierdie gode. Dis nie net 'n verander die menu nie. Hy sê, julle gaan offer eet, saam met my. Hierdie manne sê, nie so baie nie. Daniël maak 'n plan, hy sê, ons sal die groente eet, ons gaan nie die vleis eet nie. No way. En dan natuurlik die uitdaging van die gebed, dat die koning sê, jy bid na my toe. En Daniël en sy vriende het gesê, nee. Nou al hierdie goed wat ek nou vir julle gesê het, het eintlik net in Daniël 1 gebeur. Ek het dit oor vertel. So as ons wil aangaan, en die hele boek uitmekaar uithaal, gaan ons uitwerk. Hierdie ouens het 'n paar uitdagings gehad, maar nou kom ons by die storie en die boodskap van die dag, dat tekens en wonders volg op die verkondiging van die woord van die Here. Hierdie ouens deur hulle lewe die hele tyd sê, nee, maar my God, nee, maar my God, ek gaan nie jou vleis eet nie,
Ek sal jou taal praat, sticks and stones will break my bones, but names won't hurt me, né? Onthou julle daai ene? Ja. Call me anything, just call me. Jy weet, wat is nou die naamverandering en wat? Hierdie ouens staan vas in hulle verhouding met God. En die tekens en wonders volg op daai verkondiging van die woord van die Here. Nêrens lees ons dat Daniël by die koning ingestap het met 'n boekrol of 'n Bybel en gesê het, hoorie, check 'n bietjie hierdie move. Nee, sy lewe het getuig. Ek gaan vir julle 'n redelike langerige stukkie voorhou, net gou die agtergrond waaroor ons wil praat. Daniël en die leeu's in die stad Babylon, en Daniël word oor sy geloof in 'n leeukuil gegooi. Daniël 6 vanaf vers 1. Ek lees van die 83 vertaling. Darius die Medeër. Hoekom sê hulle die Medeër? Ons gaan nou praat oor die wet van Mede en Perse. Darius kom van Mede af. Dis 'n streek, 'n landstreek. Mede en Perse, dis twee landstreke. Dit is saam vorm hulle die, kom ons sê in Suid-Afrika, die hoofstad van die geregtelike stelsel. Pretoria was dit gewees in die ou tyd, nê? Die Hooggeregshof wat die universiteit van die wette was daar. Die wetmakers kom van Mede en Perse af, en Darius is 'n Medeër. Hy kom uit die wettige goeters uit. Dit is belangrik dat ons dit weet, dat as die koning 'n wet uitgee, dan besef hy die implikasie. Hy was in daai universiteit. Hy praat nie sommer net toevallig van Mede en Perse, hy kom van daar af, hy weet hoe dit werk. OK, hier gaan ons. Darius die Medeër het die koningskap oorgeneem toe hy 62 jaar oud was. Hy het besluit om 120 goewerneurs-generaal aan te stel om oor sy hele koninkryk te regeer. Oor hulle was daar 3 ministers, van wie Daniël een was, en aan wie die goewerneurs-generaal verantwoordelik was, sodat die koning se belange behoorlik behartig kan word. Hoor Daniël se getuienis, julle, preaching the word of God, hoor Daniël se getuienis. Hierdie Daniël het deur sy buitengewone bekwaamheid so uitgeblink bo die ander ministers en die goewerneurs-generaal, dat die koning van plan was om hom oor die hele koninkryk aan te stel. Die ministers en die goewerneurs-generaal het toe iets teen Daniël probeer kry oor die manier waarop hy die administrasie behartig het, maar hulle kon nie. Hulle kon geen onreëlmatigheid vind nie, want Daniël was betroubaar en was aan geen nalatigheid of onreëlmatigheid skuldig nie. Hulle sê toe vir mekaar, ons het niks teen hierdie Daniël gekry nie, behalwe as ons iets kan kry in verband met sy godsdiens. Die ministers en die goewerneurs-generaal storm toe by die koning in en sê vir hom, o koning, mag die koning lank lewe. Al u ministers en al die goewerneurs-generaals, raadgewers en administrateurs het met mekaar oorgekom dat daar 'n koninklike dekreet uitgevaar moet word. Maak 'n wet, koning, maak 'n wet, hier kom 'n ding. Die dekreet moet baie streng bepaal dat enige iemand wat gedurende 30 dae enige god of mens aanbid behalwe vir u majesteit, in 'n leeukuil gegooi moet word. Stel dan nou so 'n dekreet op en vaardig dit skriftelik uit, sodat dit nie verander kan word nie. Dit moet onherroepelik wees, 'n wet van Medeërs en Perse. Hulle herinner hom waar hy vandaan kom. Onthou jy hoe belangrik is daai wet? Onthou jy die koning? Daar gaan hy. Die koning het toe so 'n dekreet uitgevaardig. Toe Daniël hoor dat die dekreet uitgevaardig is, het hy na sy huis toe gegaan. Sy dakkamer se venster het na Jerusalem se kant toe gekyk, en soos sy gewoonte altyd was, het Daniël voortgegaan om 3 maal per dag voor sy God te kniel en hom te prys, te aanbid en te dank. Kom ons bevestig gou Daniël op daai stadium in Babylon. Hulle het nou al hierdie uitdagings van 'n taal en 'n dieet en 'n kultuur en hulle name en hulle gebede en hulle wat en wat. Daniël is 82 jaar oud. Dit is 70 jaar later van waar hulle ingebring is as bannelinge. En Daniël is nou al 'n senior ou en daar kom 'n nuwe koning met die naam van Darius. En Darius sê, ek kom van Mede af,
Ek is oulik, ek ken die wet, en Daniël, wat 'n Hebreër is, word een van 3 ministers in sy regering, in sy parlement. Nou die woord sê vir ons, Daniël 6, hierdie Daniël het deur sy buitengewone bekwaamheid so uitgeblink bo die ander ministers en die gouverneurs-generaal, dat die koning van plan was om hom oor die hele koninkryk aan te stel. So Daniël was the man of power for the hour. Daniël was bekwaam met die administrasie, hulle kon nie vind fout nie. Hy was betroubaar, daar het nie geld weggeraak en goeders en wat nie, hy was eerlik en hy was toegewyd. Ek en jy, as ons sê, ons verwag tekens en wonders van die Here in ons lewens, dan is dit reg en mooi, want God sê, ek sal jou seën. Ek sal jou seën bo dit wat jy verwag. Ek sal dink net goeie goed aangaande jou. Al hierdie dis signs and wonders. Maar hoe lyk jou getuienis? Hoe lyk jou uitdra van jou verkondiging van die woord van die Here? In terme van bekwaam, betroubaar, eerlik, toegewyd. Daniël is 82, so saam met 'n paar ander ouens in die Bybel, het hy 'n vol lewe na aftrede. En nou praat ons met die regte gehoor, julle is nog bietjie jonk vir dit, maar hier is nou al mense wat mos so op 'n Dinsdag so hang, dan sê hulle, maar ons is eintlik afgetree. Sorry vir julle wat nog bietjie moet werk, hoor, ons gaan nou pannekoek eet. Hoor wat doen Daniël en sy pelle reg deur die Bybel na aftrede. Job 42. Job het nog 140 jaar gelewe. Ek het nog nie eers 140 jaar gelewe nie, hy het nog 140 jaar gelewe. Hy het sy kinders en sy kindskinders tot in die 4de geslag gesien. Job het gesterf. Hy was oud en het 'n vol lewe gehad. Julle, ons moet daai versie en daai konsep en daai beginsel van die godsmanne deur die Bybel moet ons mooi vasmaak. Ja, Job het baie goed gehad. Hy was ryk en hy het diere en plase en hy het alles verloor, alles. Maar as hy doodgaan, dan staan daar op sy grafsteen, hy het 'n vol lewe gehad. Bestaan jy of leef jy? Steel jy 'n bietjie suurstof? Of is jy besig om 'n verskil te maak, 'n nalatenskap te los? Die Psalms, Dawid, o God het my geleer om van my jeug af, en tot nou toe verkondig ek u wonders. En ook tot die ouderdom en die grysheid toe, o God verlaat my nie, sodat ek in die volgende geslag u arm verkondig, aan almal wat sal kom, u mag. Dawid roep uit en hy sê, Here, ek begin oud word, ek het my dae gehad, ek het nou al klippe gegooi, ek het 'n paar goed georganiseer, ek het hulle dag aan die kers dood. Dankie. Hy het uitgebrand. Sorry kers. Daniël sê, Dawid sê, Here, ek het my innings gehad, dit was goed, maar ek het my kinders en my kleinkinders van u vertel. Dis amper vakansie, julle, die kinders kom kuier, die kleinkinders kom kuier, jippie kan jy, dalk gaan jy na jou kinders toe, na jou kleinkinders toe, soos ek en my vrou, jippie kan jy. Is dit net 'n jippie kan jy? As jy met vakansie gaan, dan tree jy af, dan sit jy net onder die boom, jy praat nie 'n woord nie. Nog 'n Psalm van Dawid 92 vers 13 tot 15. Die regverdige sal groei soos 'n palmboom. Kyk. Hy sal opgroei soos 'n seder op die Libanon. Onthou julle, as mooi mense doodgaan in die wêreld, dan sê ons 'n seder het geval. Onthou julle daai fliek van baie jare terug, 'n seder val in waterkloof. Wat sien jy, Pieter? Rook. Dis daai kers. Dis ek wat nou warm word.
'n sederval in Waterkloof julle. Dawid sê ons is geplant in die huis van die Here. Hulle sal groei in die voorhowe van ons God. In die gryse ouderdom sal hulle nog vrugte dra. Hulle sal vet en groen wees. Hy het geweet van boere, kyk, vet. Ons bloed is groen, die bokke kom. Hulle sal vet en groen wees om te verkondig dat die Here reg is, my rots, en in hom is geen onreg nie. Julle Titus 2. Maar spreek jy wat by die gesonde leer pas. Die ou manne moet nugter wees. Hulle moet waardig wees, hulle moet ingetoe wees, gesond in die geloof, in die liefde, in die lydsaamheid. Die ou vroue moet ook in hulle gedrag wees, sodat die heiliges betaam. Geen kwaadsprekers of aan baie wyn verslaaf nie. Leraresse van wat goed is, sodat hulle die jong vroue kan leer om versigtig te wees, hulle mans en kinders lief te hê, ingetoe te wees, kuis, huislik, goed, aan hulle eie mans onderdanig, sodat die woord van God nie belaster word nie. Ons is besig om die woord van God uit te dra deur ons lewe. Deur ons lewe, elke keer, al hierdie skrifte wat ons nou gelees het, sê, in die huis van die Here. Ons sit in die week weer, ek sê dit, kry ek hierdie goed van die duiwel is los, en nou moet ons die 666 jaag, en wat. Terselfdertyd is daar ouens wat sê, ja, maar ons gaan nie meer kerk toe nie. Dis nie vir my lekker nie. Hulle sing net hierdie snaakse liedjies, ons ken nie die liedjies nie. Nee, wat, kerk is nie vir my nie. Hoekom gaan ek en jy kerk toe? Om hierby uit te kom. Nie om te sing nie, jy kan sing in die stort, man. Ons sing hier ook, want dit is 'n gewyde oomblik, en dis lekker, en dis is ons hier om te bid. Ons is hier om te bid, maar hoekom bid jy nie by die huis nie? Is ons hier om die woord te hoor? Ons is hier om die woord te hoor, maar hoekom het jy nie jou eie Bybel gelees nie? Ons is hier vanmôre by mekaar, jy aanlyn. Ek wil jou uitdaag, staan op uit jou bed uit en gaan kerk toe. Hoekom? Want Jesus sê, waar 2 meer by mekaar is ek daar. Dit gaan oor die gemeenskap. Wie gaan vir jou bid as jy daar in jou huis sit? Met wie gaan vir jou verantwoordbaar hou? Wie gaan vir jou sê, hoorie, hoe gaan het met jou? Hoorie, wat kan ek vir jou doen? Happy birthday to you. Wanneer? My godsdienst is persoonlik wel. Ek en my God, ons is alright. Nee. En al kom jy in 'n huis by mekaar, ons is binne 'n huis vanmôre. Hoe gereeld kom jy in 'n huis by mekaar? 1 keer 'n maand? 1 keer in 6 maande, dan sê jy, maar ek is nie in 'n kerk, ek is in 'n huiskerk. Ek vra vir jou, hoe gereeld kom jy by mekaar, meneer? Want ek en jy is besig om te bou op Daniël se model. Daniël die model. Daniël 6 vers 5. Die ministers en die goewerneurs-generaal het toe iets teen Daniël probeer kry oor die manier waarop hy die administrasie behandig, hulle kon nie. Hulle kon geen onreëlmatigheid vind nie, want Daniël was betroubaar en was aan geen nalatigheid of onreëlmatigheid skuldig nie. Wie het vir Daniël verantwoordbaar gehou? Wie het vir Daniël op die pad gehou? Sy verhouding met God, verseker, maar wie nog? Sy pelle, jou Shek, my Shek, ander ou se Shek. Hulle was daar, Sadrag, Mesach, Abednego. Daai manne het saam met hom, hulle het in die vuuroond beland. En toe is Jesus daar. Jy sien, ek en jy kan nie, moenie onttrek nie. Ek en jy moet go tell. Die uitdagings wat kom saam met die commitment. As ek en jy nou vanmôre sê, Koos, maar kom on, get over it man, ek doen al hierdie goed reeds. Ek is betroubaar en ek is aan die gang en ek is lid van 'n kerk en ek is al hierdie goeders en al hierdie goed en ek doen dit en ek doen dit. Dan wil ek vir jou sê, net gou goed, dalk 'n bietjie van 'n waarskuwing. Net so bietjie, as jy dit nog nie beleef het in jou lewe nie, hier kom dit nou. Spreuke 27, wanneer jy begin om God se woord uit te dra deur jou lewe, dan kom die aanslag.
Spreuke 27, woede is wreed, toorn kook oor, maar wie kan voor jaloersheid standhou? Jy gaan dit kry, dat mense vir jou gaan kwad word. Kwad. Mense gaan vir jou jaloers wees. Mense gaan goed oor jou sê. Jy moet dit weet. Galasiërs 5. Die hele wet word vervul in een woord, naamlik jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar as julle mekaar byt en opeet, pas op dat julle nie die een deur die ander verteer word nie. Die makste hond by die seerste, nee. Jou pelle. Hoeveel mense kom hier in deur die week op 'n Sondag, kom sit by my en kom sê vir my, jy moet tog net nie weet, of my dominee mag net nie weet ek is hier nie, of my pastoor mag net nie weet ek is hier nie, want hy het baie seer gemaak. Mense gaan jou drop, dis so eenvoudig soos dit. Ek gaan ook nog die voorreg hê om dit vir jou te doen. Ek gaan jou drop, somewhere along the line. Ek gaan iets sê wat jou afronteer, jy gaan my sê, hoor jy onthou dit, en dan vergeet ek, en dan sê, net dieselfde, wys jou. Dit werk so. Die voordeel van dit, Psalm 118 vers 8, die middelste vers van die Bybel, God sê, moenie na mense kyk nie, kyk na God. Hier kom 'n uitdaging vir jou, julle. Jy kom uit en jy sê, ons gaan die ding doen. En toe, Daniël 6 vers 6, hulle sê toe vir mekaar, dis nou hierdie klomp gouverneur-generaal, ons sal niks teen hierdie Daniël kry nie, behalwe as ons iets kan kry in verband met sy godsdiens. Mense gaan vir jou sê, maar jy is te. Jy probeer nou net heilig wees, nê? En ja, mense gaan jou aanvat op jou sterkpunte en hopelik is jou godsdiens een van jou sterkpunte. Ons sê dit vir jou. Maar die kommitment wat kom van al hierdie godsmanne en van Daniël spesifiek sê tot die dood toe. Tot die dood toe. Daniël 6 vers 8. Die dekreet moet baie streng bepaal dat enige iemand wat gedurende 30 dae enige god of mens aanbid, behalwe vir u majesteit, moet in 'n leeukuil gegooi word. Koning Darius het toe so 'n dekreet uitgevaardig. Onthou julle vir Paulus? Hy word aangekla vir 3 misdade wat die doodstraf dra. Daar gaan Daniël ook. Hulle kla hom aan en hulle bring hom voor 'n keuse en hulle sê vir hom, nou maak ons so of. Daniël se reaksie? Hy hol nie na die koning toe en mak toi en wat, nee. Hy sê, weet wat, ek gaan maar huis toe. Ek gaan maar huis toe, dat ek net gou gaan bid. Daniël bly getrou aan God. Daniël bly gehoorsaam aan God. Julle, daar is geen landswet wat die woord van die Here kan oorskryf nie. Dit kan nie so wees nie. Die van julle wat in die wet bietjie al rondgeblaai het. Daar is nie 'n munisipale ordonnansie wat hoër is as 'n nasionale wet nie. Die wet sê die ordonnansie is daar. Maar God se woord is daar. Ek en jy moet gehoorsaam bly. Hoor wat doen hy? Daniël 6:11, toe Daniël hoor dat die dekreet uitgevaardig is, het hy huis toe gegaan. Sy dakkamer se venster het na Jerusalem se kant toe gekyk, en soos sy gewoonte daai tyd was, het Daniël voortgegaan om 3 maal per dag voor sy God te kniel en hom te prys, te aanbid en te dank. Nou daai versie word net so lekker deur mekaar uitgetrek. Julle nou al gehoor van jy moet net bid na die ooste toe? Jy moet in die rigting van Jerusalem bid, want Daniël het dit gedoen, toe werk dit. Nee, in Suid-Afrika bou ons die huise north facing.
want dis koud en is warm. Daniel se huis was net so gebou dat die venster het Jerusalem toe gekyk. Dis nie 'n trick nie, dis nie 'n move nie, dis nie 'n magic nie. Vandag gaan ons verlore broers en susters met hulle bidkombersies en dan gooi hulle hom neer en dan hoata in 'n rigting. Dit gaan oor jou verhouding met God. As jy nou vir my sê, bid na die ooste toe, dan bid ek dalk boontoe, want I haven't got a clue, waar's die son op die oomblik? As ek in 'n mol is, verdwaal ek. Ek is beter in die bos as in 'n mol. Ek moet kronies reën daar by jou, my kar 'n pin gooi, laat ek weet as ek daar onder stop, want as ek nie die son sien nie, weet ek nie waar noord en suid is nie. God is nie noord en suid nie, God is in jou hart. Toe vind die koning en sy gesante nou uit, Daniel steur hom nie veel aan die dekreet nie. En daar is Daniel en die leeu's deur mekaar. Daniel 6 vers 17. Die koning moes toe die bevel gee en Daniel is gebring en in 'n leeukuil gegooi. Die koning het vir Daniel gesê, mag jou God wat jy met soveel volharding dien, jou red. Signs and wonders will follow the preaching of the word of God. Wat het hier gebeur? Darius die Mede, die wetsgeleerde ou, sy hart draai en hy erken Daniel se God. Hy sê vir hom, Daniel, I'm sorry, ek het nou daai God wat jy van praat, nee, ek bid vir jou hoor. Wel, ons soek goedertjies op die tafel. Ons soek mense tot redding, that's signs and wonders. Hier kom Darius en hy sê, Daniel, ek bid vir jou. Daniel 6 vers 20. Die volgende môre vroeg toe dit lig word, het hy, dis die koning, opgestaan en haastig na die leeukuil toe. Toe hy daar by die leeukuil kom, het hy angstig na Daniel geroep vir hom, sê, Daniel, dienaar van die lewende God, oh my soul, hierdie ou se storie het verander oornag, julle. Hoor wat sê Darius, hy sê, dienaar van die lewende God. Man, was jou God, wat jy met soveel volharding dien, in staat om jou van die leeu's te red? Toe antwoord Daniel, mag die koning baie lank lewe. My God het sy engel gestuur om die bekke van die leeu's toe te sluit, sodat hulle my niks kan aandoen nie. Want hy het beveel dat ek nie teen hom oortree het nie, ook teenoor u het ek niks verkeerd gedoen nie, majesteit. Die koning was bly en het beveel dat Daniel uit die leeukuil uitgehaal moes word. Toe Daniel uit die leeukuil gehaal is, was daar geen letsel aan hom, omdat hy op sy God vertrou het. Op bevel van die koning is die mense wat vir Daniel verklaar het gebring en in die leeukuil gegooi. Hulle het nog nie die leeukuil grond gevat nie, of die leeu's was op hulle en het hulle verskuur. Die wonderwerk, die koning, die wetsgeleerde, die oom, begin deur te bely en sê, Daniel, jou God. En die volgende môre toe hy daar kom, toe sê hy, jou lewende God. Hoe lyk jou getuienis? Hoe lyk die dekreet en die leeu's in jou lewe vandag? Ons gaan vandag nagmaal gebruik. Ons gaan vandag nagmaal gebruik om te gedenk, asseblief wil jy baie dankie. Om te gedenk dit wat Jesus vir ons gedoen het, sodat ons die voorreg kan hê om hier en nou vandag vir God Vader te noem. Om hier en nou na God te kyk en sê, Here, die leeu's loop vry rond hier in Jeffreys Bay. Die leeu's loop rond, dis leeuwêreld. Here, hier is goed wat wil byt, hulle tande, sol. Help. En wat doen God? Wat doen God? Ons leer uit die boek van Joshua 24. Vrees dan nou die Here
en dien hom in opregtheid en waarheid. Verwyder die gode wat julle vaders gedien het oorkant die Efraat en in Egipte, en dien die Here. Julle kan inkom, julle, as dit verkeerd is in julle oë om die Here te dien, kies dan vir julle vandag wie julle wil dien. Of die gode van julle vaders daar oorkant die Efraat gedien het, of die gode van die Amorite in wie se hand julle woon. Maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Joshua sê, ek en my huis, ons sal die Here dien. Ek gaan daai slide net so laat hang. Ons gaan nou nagmaal gebruik. Julle aanlyners, ons groet julle, vrede. Gaan mooi. Maak 'n besluit. Maak 'n besluit. Jou lewe is 'n getuienis van God se woord, is 'n verkondiging van God se woord. Wat is die impak van jou getuienis op mense se lewe? Nie van jou woorde nie, van jou lewe. And may signs and wonders follow the preaching of the word of God by you. Mag die Here jou seën. Vrede vir jou, dankie.